Hallo julle. So ek is klaar geskryf. Ek het Dinsdag klaar geskryf, vandag is Vrydag. So ek's in vakansie maar. Ek moet nou reg vandag nou Phoebe toe. Hallo julle, ek het vergeet van julle. Wie sê hallo? Anyways, ons het nog niks actually gedoen nie. Of ons het storie gekyk en opgetel met ons liefdes lewens. Ja, maar daar was nie veel om te sê nie, want ons altyd is happy. Wat weird is. En ons niks om oor te kla nie. Ons is hy is eintlik. Hy hanteer my reg. Moet hy vir my sê na? Is dit okay dat hy omgee oop? Hallo. Hallo. So ons bak muffins. Waar ek bak muffins. En wat Phoebe sit maar net op die vloer. Die oud huis is. Ja, daar gaan mense ons so weer aankyk. Die verpleegsters, want hulle gaan dit wat ons sê nie. Soos dink maar net gauw, jy praat met jouself, soos met die product. En jy sê hallo, en die verpleegsters op jou kruis. Hallo, sê nie, ek praat met die ding. Ok, Tanny luid also, en ek wat verstaan. Tanny is bietjie mal, Tanny is oud. En ek gaan net random die skree, pumpkin, pumpkin. Hoekom? Want jy kan. Ja, ek laat dit vir jou. Pumpkin, pumpkin. Kijk hoe mooi is mijn muffins. It's beautiful. Hallo, is het nou vertoonde? Ja. Okay. Moet niet zo'n ogre aangaan en mensen plannen.